Goeiedag en hartelijk welkom hier by ons Dinsdag Oordenking. Ons kuier lekker saam nog steeds en ons kyk nog steeds na die briewe van Paulus en vooral hierdie week ook die briewe wat hy geskryf het aan die kerk van Kolossense ook. Nou hierdie briewe het hy geskryf en vooral in die kerk in Kolossense toe hy nog in die tronk gesit het ook. En is eintlik ongelooflik om te dink dat hierdie man in te midde van omstandighede het hy nog steeds so groot passie vir kerk, vir die koninkryk van Jesus gehad, te midde van hoe dit gegaan het met hom ook. En hierso vandagse gedeelte wat ons ook na kyk, begin Paulus in hierdie briewe en hy skryf eintlik 'n ongelooflike gedig. Ons wil leer so 'n bietjie van die essensie en die mooiheid van die Grieks wat hy het oorspronklik ingeskryf het ook, maar Paulus kom skryf hierso oor wie Jesus is vir hom en dit wat hy sien in Jesus en dit wat hy beleef in Jesus ook en is eintlik ongelooflik om te dink. Die omstandighede is nie goed nie, maar hierdie is wat in sy hart is, hierdie is wat in sy geester ensovoorts. En ons lees dit saam en ek wil sommer vra voor ek het begin lees vandag om miskien net al stil te raak, waar ook al jy hierna luister ensovoorts, en regtig net vra, wat se gedeelte staan vir jou, wat se stuk, wat se woord, wat se frase miskien, en reflekteer bietjie terug, om te kyk, hoe skryf Paulus oor die Messias en oor die Redder. Kolossense 1, vanaf vers 15 tot 20, het sê so, die Seun is die beeld van God self nie gesien kan word nie, die Seun is die eerste, verhewe bo die hele skepping, God het deur hom alles geskep, wat in die hemel en op aarde is, alles wat gesien kan word en alles wat nie gesien kan word nie, konings, heersers, maghebbers, gesagvoerders, alles is deur hom en vir hom geskep. Voor alles was hy daar en deur hom bly alles in stand. Hy is die hoof van die liggaam, van die kerk. Hy is die oorsprong daarvan. Hy is die eerste, die een wat uit die dood opgestaan het, sodat hy die eerste plek in die heelal inneem. God het besluit om met sy volle wese in hom te woon en deur hom alles met homself te versoen. Deur die bloed van die Seun aan die kruis het hy die vrede herstel. Deur hom het hy alles op aarde en in die hemel met homself versoen. Nou Paulus skryf hierdie gedeelte en hy haal eintlik 'n klomp teksgedeeltes aan uit Genesis 1, Psalm 2 en 8 en 68, Esoras 40, Spreuke 8 en hy kombineer eintlik half hierdie en hy praat net van hierdie is wie Jesus is vir hom. Dis wat hy sien deur die skrif, dis wat hy beleef en ervaar en hy wys eintlik hoe hy God sien ook. Maar vandag wil ons miskien jou vra, as jy 'n gedig moes skryf oor Jesus, oor die Redder, oor die Messias, oor die een wat my in jou lewe kom red het, hoe sal dit klink? Wat sal uit jou binneste uitborrel? Wat is die prentjie wat jy so skep van die Messias? Jy sien, God het kreatiwiteit binne my en jou gesit ook. En miskien is dit nodig vandag om bietjie kreatiwiteit toe te pas in ons verhouding met God. Miskien moet jy vir die Here vra of die Heilige Gees se leiding vra om vandag miskien iets anders te doen, iets anders aan te pak op 'n kreatiewe nuwe manier, die woord in te kry, stil te raak, te bid. Miskien is dit nodig vandag vir jou om bietjie in die natuur te gaan stap. Miskien is dit nodig vandag vir jou om 'n stil gebed te doen, te mediteer miskien op 'n skrif, miskien een teksgedeelte te vat en dit 20 keer vandag te lees. Vra miskien dat die Heilige Gees kreatiwiteit in jou inblaas vandag en dat jy jou verhouding met God en jou tyd saam met God op 'n nuwe kreatiewe manier aanpak. Baie keer kan dit ons help om 'n deurbraak te kry, om 'n antwoord te kry, om die Here op 'n nuwe manier te beleef en te ervaar ook. Jy sien Paulus, hoe hy hierdie geskryf het, eintlik tot 'n mate wys vir ons, daar's 'n kreatiwiteit. Jy sien, die verhouding met God is nie noodwendig, hoef nie net vervelig te wees nie, hoef nie net eentonig te wees nie, ons eintlik soveel maniere hoe ons God kan beleef en hoe hy in en deur ons lewens kan werk. So vandag, mag jy oop wees vir iets nuuts, mag jy iets nuuts probeer om die Here te ervaar en te beleef, daar waar jy is ook. Kom ons bid ook vir ons saam. Jesus, dankie vandag vir hierdie voorreg dat ons kan lewe, asem kan haal en dat ons U mag ken, U naam mag aanroep. En ek bid vir elke persoon vandag, Heilige Gees, mag U ons help en lei vandag om U te beleef op 'n nuwe of 'n ander manier. Ek sê vir U dankie, Here, dat U so universele God is, dat U groter is as ons verstand en ons gedagtes wat dit kan vasvang. Here, ek loof en prys U vir U goedheid, U guns en genade en ek bid vir vars ontmoetings, vir nuwe openbarings met U vandag. En ek bid, Here, mag U kreatiwiteit in en deur ons spoel, dat ons U op 'n nuwe manier kan beleef, dat daar verdieping in ons verhouding met U ook kan kom. Dankie, Here, vir teksgedeeltes en dinge uit die skrif uit wat ons kan help U mee, soos hierdie brief vandag van Paulus weer eens. Ons loof en prys U en ons bid dit alles in die mooiste naam, die naam van Jesus Christus. Amen. Amen. So baie dankie dat jy vandag saamgekyk het. Mag jy 'n fantastiese Dinsdag geniet. Môre gaan ons verder. Mooi bly.